Welkom terug aan al die maats. Ek weet dit was 'n verskriklike koue week gewees. Is jy reg om te hoor wat se avontuur versteek in God se woord hierdie week? Hierdie week gesels ons oor wat is God se plan met jou lewe? God het 'n plan met ons elkeen. Ons is nie net gemaak en hier gelaat staan nie. Daar is 'n spesifieke doel en plan wat God vir elk van ons het, vir my, vir my man, vir my kinders, vir jou, selfs vir jou het God 'n plan. Nou, net so lees ek in Jesaja 43 vers 1 en 2 wat sê: Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. So lees ek ook in Jesaja 49 vers 16 wat sê: Ek het jou naam in my handpalm geskryf. Psalm 139 vers 15 en 13 en 14 sê: Ek het jou kunstig gewef in jou moeder skoot. Kyk net hoe kosbaar stel God jou. Om te sê ek het jou naam geskryf in sy handpalm. Ek het jou kunstig gewef van mamma se skoot en ek het jou by jou naam geroep. Wow. So dan moet God ons gemaak het met 'n plan. Ek wil hierdie week 5 dingetjies saam met julle gesels oor planne wat God het vir ons. Die eerste plan lees ek in Genesis 1 vers 28. Wees vrugbaar en vermeerder, vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere in die aarde wat op die aarde kruip. So het God jou gemaak om te heers. Hier het ek 2 maats, vir Alkoos en vir Sara. Hulle, ons gaan vandag met hulle die voorbeeld wys hoe God 'n plan met ons het. So die eerste plan wat God het is ons moet heers. So hier kom 'n pragtige kroon. Hoe heers 'n mens? Deur te heers is soos om 'n koning te wees. Dis my heel eerste job wat God vir my gee. Ek moet heers. Ek moet heers oor die diere, die visse, alles. So kan ek my hond skop? Nee, ek kan nie my hond skop nie. Ek moet oor my dier heers. Ek moet hom versorg en kyk na hom. So dis my heel eerste werkie wat God vir my het. Dan, my tweede deel is, God het my geskape na sy beeld. Kom ons lees in Romeine 8 vers 29. Want die wat hulle van tevore geken het, en het hy ook van tevore verordeneer, om gelykvormig te wees na sy beeld van sy seun. Wow! So God het ons gemaak na sy beeld. Dis nie net letterlik nie, maats. Dis tot sy karaktereienskappe het God jou kosbaar gemaak, sodat ons kan omgee vir ons medemens, kan lief wees vir ons medemens. So dis een van die planne wat God vir ons gemaak gegee het, is om meer soos Jesus te wees. Ons is gemaak na sy beeld. So is hierdie maats van ons se gesiggies so pragtig, want ons is gemaak na sy beeld. Sy karaktereienskap. Kom, ons sit net vir ons maatjie pragtige lippe by. Rooi lippies. Die derde ding wat God vir ons gegee, 'n plan wat hy het, is hy wil 'n intieme verhouding met jou hê. Hy wil nie net jou gemaak en gelaat staan nie. Ons lees ook in Romeine van dit. 2 Korintiërs 6 vers 18. En ek sal vir julle 'n vader wees en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here die Almagtige. Wow. Kyk hoe kosbaar is dit. God wil nie net jou so laat staan nie. Hy wil jou vader wees. Hy wil 'n intieme verhouding met jou hê. Wow. Dankie Here dat U my so kosbaar ag om intieme verhouding met U te kan hê. 'n Pragtige hartjie. Hy wil jou hart leer ken, maats. Hy wil daar wees vir jou, vir enige omstandighede. Net soos jy na pappa toe gaan om met hom chat oor enige iets, of mamma, net so wil God hê jy moet met hom oor enige iets kan chat. Die vierde ding is 'n ou stentjie handskoen. Ek wil hom eers teken voor ons gesels daaroor, maats. 'n Ou vrot stentjie handskoen. As jy nou dink, wat kan so stinkie wees?
'n stinkie handskoen sê vir my dit is sonde. Kom ons lees. In Romeine 3 vers 23. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. So met ander woorde, my sonde maak my vuil. Dit skei my van God. Ag nee, julle. Dis hartseer om te weet, maar dit is die waarheid. As ek met opset 'n maatjie gaan boelie of met opset iets verkeerd doen, skei dit my van Jesus, want ons Jesus hou nie van dat ons verkeerde dinge doen nie. So, dis hoekom ek sê ek vergelyk dit met 'n stinkie handskoen, want dit bring 'n skeidingsmuur tussen my en God se sonde. Nou vra ek myself die vraag af. Hoe kan ek nou weer terugkom om daai intieme verhouding met God te hê? Maat, God het lank al vooruit gedink. Hy het 'n plan gehad. Hy het vir Jesus laat gebore en sterf aan die kruis sodat ek en jy vandag 'n kans het om hierdie stinkie handskoen van ontslae te raak en te sê jammer vir die verkeerde dinge wat ek gedoen het. En dan kan ek erken hy het aan die kruis gesterf vir my. En die kruis kom maak reg sodat ek weer naby aan God kan wees. Daar is die kruis. So ek kan na die kruis toe gaan en ek kan sê Jesus, ek is verskriklik jammer vir hierdie vuil goed wat ek gedoen het. Jammer dat ek nou vir Karel geboelie het vandag. Ek vra om verskoning. En dan kom God en hy maak dit skoon. Hoor dit in die diepste seën. Hy dink nie eers weer daaraan nie, maats. Dis over en dan. Maar dan saam met dit kom 'n verantwoordelikheid om te sê, probeer om dit nie weer te doen nie. So kom die stinkie handskoen weg. Dan kan ek weer terugwees by my pragtige verhouding by die Here. Maats, is julle saam met my? Eerst het hy gemaak het ek moet heers. Wow, wat 'n pyk jobie dit nie is nie. Tweede ding, hy het my gemaak volgens sy beeld, sodat ek meer soos Jesus kan wees, goedhartig, goedgesindheid, selfbeheersing kan toepas. Derde ding is, hy wil 'n intieme verhouding met my hê. Hy wil jou ken, persoonlik ken, en hy wil hê jy moet hom ken, want ek dink nie daar's iemand wat ons so goed ken soos God nie. So hy wil jou ook leer ken, en hy wil hê jy moet hom leer ken. Dan kom die stinkie sonde, wat 'n skeidingsmuur tussen my en God maak. Maar God het 'n plan gehad. Hy het Jesus gestuur om te sterf aan die kruis, sodat ek en jy kan regmaak en sê jammer, dan is hierdie stinkie sonde nie meer 'n ding tussen my en God nie. So maats, hier's die eerste 5 planne. Wees volgende week ingeskakel vir die volgende 5 planne. Kom ons bid saam. Dankie Here vir elke oor wat kom luister het na die woord van my Vader. Dankie Here dat die woord nie ledig terugkeer na U toe nie. Heer, dankie dat U ons in ons moederskoot gewef het, Heer. Ons naam in die handpalm geskryf is, Abba Vader. Dankie Here dat U ons by die naam geroep het, so kosbaar ag U ons, Here. Here, dankie dat ons sal heers, ons kom neem ons posisie op om te kom heers, Abba Vader. Here, dankie dat ons gemaak is volgens U beeld. Here, help ons om hierdie vrug van die Gees te kom begin uitleef. Here, dankie dat ek 'n verhouding met U kan hê. Enige tyd van die dag net met U kan kom gesels. Heer, vergewe my. Waar ek so stinkie handskoen het. Kom vergewe my, Abba Vader, vir al die verkeerde dinge wat ek gedoen het, Heer, sodat ek kan reg wees by U, Abba Vader. Here, baie dankie dat U U seun gestuur het om dit moontlik te maak dat ek by U kan uitkom, Abba Vader, en 'n intieme verhouding met U te kan hê. Here, wees met elke mater hierdie week. Behoed en bewaar hulle, Here, hier waar die skole ook begin. Dit bid ek alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Maat, baie dankie dat julle ingeskakel is. Onthou, volgende week gaan ons aan. Totsiens!